Piet Witbroek vertel my van 'n maat van hom. 'n Boetie daar van George se wêreld. Nou, hy was ook in die gevangenisdiens of korrektiewe dienste vroeër. Is die wat ons toe nou vanmiddag aan hom dink toe ons nou hierna toe kom ry met die boot. En sê nou julle weet mos nou as 'n mens nou Saterdagmôre van die huis af wegraak, dan is die vrou altyd bekommerd. En hy en 'n maat moet toe regtig 'n part loop haal by Herold's Bay daar van George. Hy sê toe vir die vrou, hy en sy nou maar Gertjie ry net gou oor Herold's Bay toe, hulle gaan net die pad haal. Die boetie nou. Sy vrou sê vir hom, luister Gert, boetie, moet nou nie weer vannag hier aankom nie. Dis Saterdag. Nee, man sê hy, ons ry net en ons kom. En hulle is weg. Hy sê en hulle tel toe die pad op, maar hulle parkeer daar by die hotelletjie, daar by Herold's Bay, waar jy nou afgaan met die wal, hy sit mos net. En hulle gaan toe en hulle drink net, hy koop toe 'n bier en hulle drink die. En die ander man koop 'n bier en hulle drink die. Hy sê, en jy kan dit nie glo nie, toe loop ons. Hy sê, maar ons kan dit self, toe ons buite kan kom, kan ons nie glo ons is op pad nie. Maar hulle het met 'n El Camino bakkie gery. Hy sê, toe ons op die hotel se stoep uitkom, toe sit daar 'n swart kraai bo op die El Camino bakkie. En hy het die bakkie se sleutels in sy bek. Hy sê, 'n boetie sê, o Geert, kyk daar man. Daai kraai het die bakkie se sleutel. En hulle kyk. En hulle soos een man, kyk nou moet hulle die kraai vang voor hy met die sleutel vlieg man. Hy start hom nou net self. Maar wie sal nou die stuk glo? Hy sê nou is die een die kant om die bakkie. Nou bekruip hulle hier tussen die motors, bekruip hulle nou die bakkie. Een van die kant af, een kant, maar hulle moet nou so, maar die kraai sit nou net so. En nou kom hulle daar. Hy sê, maar hulle is senuwees is op, man, hulle het net 2 bier gedrink. Hy sê nou, hy sê, maar toe hulle na die kraai toe kom, daar vlieg hy. Maar hulle staan daar verslae op en nou staan hulle, nou dink hulle. En daar gaan die kraai hier af, hier oor die baadjie en hier onder om die punt. Weg is hy. Hulle kyk, hulle nou kyk, nou weer aan dink, man, die kraai is nou met die bakkie se sleutel weg. En nou draai hulle om, hulle sê, nou stap hulle terug hotel toe. Hulle stap in die kroeg, man, sê, maar julle was dan nou so haastig. Hulle sê, maar man, nie dan nou 'n kraai. Toe ons uitkom, sit hier 'n kraai op die bakkie met die sleutel en daar vlieg met die sleutel weg. Lag nie. Waar, man? Hulle sê, nee, man, dis waar, man. Sê, nou, hier kom die hotel eienaar in, hulle is, en toe hy hoor van die kraai wat weggevlieg met die sleutel, toe sê hy, nee, man. Hy sê, Henrikie, roep hy sy klank. Hy sê, vat die bicycle, ry af na die kraai se nes toe en hulle behaal die mense se sleutel. Toe is nou 'n mak kraai, jy weet wat daar is wat so die sleutels uittrek. Nou die klank is toe weg. En hulle sit nou daar, het vat nou maar nog ietsie. Hier kom die kind met die sleutel terug, toe hulle nou die sleutel kry, toe is hulle so verlig. Toe kuier hulle nou maar 'n bietjie, jy weet, en toe raak het nou regtig laat, jy weet, en nou. Toe hulle nou laat aan uitkom. Nou is hulle in die bakkie, nou sukkel hulle huis toe, nou sê die een. Nou vir die vrou loop vertel, jy weet, waar hulle nou gewees het. Toe hy nou aankom, toe lê die vrou nou in die kooi, nou kom hy ook stilletjies die kamer in, maar hy sit die lig aan. Die vrou sê van, Boetie, waar kom jy nou vandaan? Hy sê, luister, 'n kraai het die bakkie se sleutel gevat, met hom weggevlieg. Hy sê, luister, daai kraai gaan nog aan jou fondasie nes maak as jy nie langer vroeg huis toe kom nie.